mag jy nou, daar waar jy sit, tot rus kom in die teenwoordigheid van die Almagtige en die Heilige God. Ek soek U, o God, my God. Ek dors na U, God. Soos 'n land sonder water, wil ek tot U nader, om by U te wees, om by U te wees. As ek saans aan U dink, my God, oor die pyns in die nag, dan weet ek, U help my, U hand ondersteun my, ek wil naby U bly. Want U liefde is meer werd as die lewe, daarom sal ek U vir altyd prys, my hande ophef om U naam te eer, want U is die Heer vir wie ons lewe. Ek soek U, o God, my God. Ek dors na U, God. Soos 'n land sonder water, wil ek tot U nader, om by U te wees, om by U te wees. Geliefde kind van God, gemeenskap van gelowiges, familie, vriende, maak jy vanoggend voel jy is veilig by die Here. Mag jy God se teenwoordigheid beleef. Mag jy vanoggend die uitnodiging hoor as God vir jou sê, kom tot rus. Wees net. Sit net in my teenwoordigheid. Hoor net. Voel net dat ek jou het. Mag jy God se uitnodiging hoor as hy vir jou sê, almal wat uitgeput en oorlaai is, kom na my toe. Dis 'n wonderlike tyd, dis 'n vakansietyd, skoolvakansie, en is asof alles net so 'n bietjie tot rus kom. Asof ons programme 'n bietjie anders lyk, van juniors tot seniors. Maar in ons gemeenskap van gelowiges, is dit asof God vanoggend vir my en vir jou kom sê, hy roep ons tot halt. Kom tot rus by God. En mag ons vanoggend hoor, geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Mag daar genade en vrede vir ons wees van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Uit sy genade, liefde en trou weet ons hoe God sy kinders behou. Wat meer het ons nodig vanoggend? Hy is my leidsman, hy laat my leef. Ons kan jubel en juig, ons kan soekend wees na God se wil. En vanoggend, as ons die vraag vir mekaar vra, wat is die wil van God, gaan ek die baie eenvoudige sin vir ons gee, wat die Here vir ons gegee het. Jy moet die Here jou God lief hê met hart, siel en verstand, en jou naaste soos jouself. So eenvoudig is het. In ons teksgedeelte vanoggend in Haggai 1, gaan ons gesels oor prioriteite. En jylle gaan hoor, Haggai draai nie doekies om nie. En met die wil van God is het eintlik baie reguit, is baie eenvoudig. Ons eerste prioriteit. Jy moet die Here jou God lief hê met hart, siel en verstand en jou naaste soos jouself. Maar omdat ons het nie uit eie krag uit kan regkry nie, is ons soekend, buigend, voor die Almagtige God, en ons bid en ons vra, met die gebed wat die Here Jesus vir ons geleer het, Vader help ons, want ons kry dit nie altyd reg nie, help ons om vanoggend na U woord te luister, mag U ons genees, mag U ons vernuwe, mag U die las van ons skouers afval. Gees van God wat in ons woon, kom en breek die woord vir ons. Gees van God wat in ons woon, kom en heilig ons, reinig ons. Gees van God wat in ons woon, bring elkeen van ons tot rus. Roep ons tot halt. Mag ons net wees by U voete en mag ons U teenwoordigheid beleef. Mag U wil in elkeen van ons se lewens geskied, Here. En alles wat hier gebeur, nie die erediens, mag het gebeur tot eer en verheerliking van U heilige naam. Mag U die fokuspunt, die middelpunt wees. En mag ons van die lewende water kom drink. Ons bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.
Die van jullie wat die boodschappen op WhatsApp ontvang, sal weet dat ons hierdie week bezig was met Haggai 1. Een kort boek, net twee hoofstukke, maar een krachtige boek. Een boek wat definitief meer as een preek het. Een boek wat ons baie laat dink. Een boek wat bietjie gesels oor ons prioriteite. En soos ek al vir julle gesê het, Haggai draai glad nie doekies om nie, maar daar is een rede daarvoor. Hy het een boodskap van die Here ontvang. So ek wil julle uitnooi, kom, luister saam met my na Haggai 1, vers 1 tot 15. Die woord van die Here het deur die profeet Haggai gekom tot Zerubabel, seun van Sealtiel, en goewerneur van Juda, en tot die hoëpriester Jesua, seun van Josadak. Dit was op die eerste dag van die sesde maand in die tweede regeringsjaar van koning Darius. So sê die Here die Almagtige, hierdie volk sê dit is nie nou die tyd om die tempel te herbou nie. Toe het die woord van die Here weer deur die profeet Haggai gekom. Is dit nou die tyd vir julle om in pragtige huise te woon, terwyl my huis in pyn lê? Daarom, so sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Julle het baie gesaai, maar min geoes. Julle het geëet, maar nie genoeg gekry nie. Julle het gedrink, maar dors gebly. Julle het klere aangetrek, maar nie warm geword nie. Julle is soos 'n dagloner wat sy loon in 'n stikkende beursie steek. So sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Gaan haal hout in die berg en herbou my huis, sodat ek my eer kan ontvang en tevrede kan wees, sê die Here. Julle het 'n groot oes verwag, maar min gekry, en wat julle nog huis toe gebring het, het ek laat verdwyn. Waarom? Vra die Here die Almagtige, omdat my huis in pyn lê, terwyl elkeen van julle hard besig is om aan sy eie huis te werk. Dit is oor julle dat die hemel sy reën en die aarde sy opbrengs teruggehou het. Ek het droogte laat kom oor die land en oor die berge, oor die koring, die wyn en die olie en oor die opbrengs van die land, oor mens en dier en oor alles waarmee die mens om besig hou. Toe het Zerubabel seun van Sealtiel en die hoëpriester Jesua seun van Josadak en almal van die volk en almal wat van die volk oorgebly het ter harte geneem wat die Here hulle God gesê het, wat die profeet Haggai 'n opdrag van die Here hulle God gesê het. Die volk was vervul met ontzag vir die Here. Haggai, die boodskapper van die Here, het in opdrag van die Here vir die volk gesê, ek is by julle, sê die Here. Die Here het toe vir Zerubabel, seun van Sealtiel en goewerneur van Juda, en vir die hoëpriester Jesua, seun van Josadak, en vir almal wat van die volk oorgebly het, aangevuur. En hulle het die werk aan die huis van hulle God, die Here, die Almagtige, aangepak. Hulle het daarmee begin op die 24ste van die 6de maand. Tot sover ons skrifgedeelte vir oggend. Nou ek weet, ons doen ons gemeenskapsmoment deeltemal op 'n ander plek gewoonlik in die liturgie. Maar vir vanoggend se doeleindes vir die preek, wil ek nou sê goeiemôre gemeenskap van gelowiges. En ek wil hoor, hoe gaan dit met julle gemeente? Goed, dankie, dis wat ek hoor daarom. Nou wil ek vra vir die doeleindes van die preek, draai na mekaar toe en vra vir die een voor jou of agter jou of langs jou, hoe gaan dit met jou? Maar jylle mag nie net sê goed dankie nie, dan moet sê goed dankie, komma en iets. So ek wil hê, draai na mekaar toe. Daar is 'n rede hoekom ek vra dat julle na mekaar toe draai en vir mekaar vra hoe gaan dit, want jy is nie nou in die winkel nie, jy kan nie weghardloop nie, jy kan nie hardloop na die volgende ding wat jy moet klaarmaak nie, daar waar jy sit, sit jy, want as jy nou opstaan, dan gaan ek dink jy is baie ongeskik.
So hier waar jy sit, sit jy, en of jy nou wil luister of nie wil luister nie, jy moet nou hoor hoe gaan het met jou buurman of buurvrou langs jou in die kerk vanoggend. Want wat is ons standaard antwoord op die vraag, hoe gaan het met jou? Gaan baie goed, dankie, net baie besig. Net baie besig, maar het gaan goed, dankie. Dit is alles standaard antwoord wat ons geformuleer het op die vraag, hoe gaan het met jou? Net baie besig, maar goed, dankie. En ons sê dit met oorgawe, ons sê dit al automatisch, sonder om daaroor te dink. In Haggai 1 vers 1 het ons hierdie week, toe ons wandel in die woord gedoen het, het ons mekaar gesê, tydsberekening is ontzettend belangrijk. Ons hoor in Haggai 1 vers 1, hoe belangrijk is tydsberekening? Want hoe kan ons tydsberekening reg wees, as ons permanent hardloop van punt A na punt B? Die ouders wat hier is, en ook die oumas en die oupas, want ek sien die oumas en oupas baie meer as die ouders, want dis hulle wat die kleinkinders gaan aflaai en oplaai by die school. Ek denk ons allemaal is net te dankbaar de schoolvakantie. Ons kan net asemhaal. Daar is nie buitemuurs nie, al moet jy nog steeds werk toe gaan, dis asof die program net so bykie afgeskaal het. Dis asof die program by die gemeente net een bykie afgeskaal het. Daar is nie funksies nie, daar is nie activiteite nie. Ons allemaal kan net eindelijk volgend die sit en asemhaal. Sê ok, kom ons wees net vir 'n slag. Maar hoe kan ons as gemeenskap van gelowiges, as individue, hoe kan ons tydsberekening reg wees, as ons in die kwartaal rondhol van punt A na punt B, en net so oor die skouer loer en sê, is net baie besig, maar goed dankie, bye! Want ons hoor in Haggai 1 vers 1, dat wat ons sê, hoe ons dit sê, vir wie ons dit sê, maak die wereldse verskil. In my lewe, maar ook in die mensese lewe wat my paie kruis, en as my tydsberekening nie reg is nie, dan kom die boodskap nie deur nie. Of die boodskap word nie ontvang nie. As Haggai met die mense gaan praat met hierdie belangrike boodskap wat God het, die tempel moet herbou word, dan kies hy die regte tyd. Hy sê nie net so in die verbygang, weet julle wat, die Here het my gister gesê, met die tempel herbou, baie, tjiek, boksie is afgetiek, ek het gedoen wat die Here gesê het, nou is het in hulle hande wat hulle daarmee maak. Maar ek het gedoen wat ek moet doen, regmerkie. Hy kan het nie doen nie, want die boodskap gaan nie gehoor word nie, want die volk is so besig met hulle eie lewens, hy gaan besef, hy moet die regte tyd kies. Die manier hoe hy dit sê, vir wie hy dit sê, wanneer hy dit sê. En dan gaan praat hy eerst met die twee gesagspersone, met die goewerneur, want in daardie tyd moes die staat, moes die tempel begin herbou, eindelijk is hoe dit gewerk het. En in die tweede plek, die hoëpriester moes daarom geken word in hierdie saak. So hy gaan praat eerst met hierdie twee gesagspersone en dan gaan praat hy met die volk. Maar hy gaan praat met die volk wanneer hy weet hulle gaan luister. Wanneer hulle op hulle boude sit en hulle moet luister, hulle het nie 'n keuse nie, want hulle het 'n fees, die nuwe maan fees, die 29ste Augustus, het hulle die nuwe maan fees. En hulle vier dit, dat hulle uit ballingskap uit is. Nou, as die kommentare reg is, tussen 15 en 20 jaar, nadat hulle uit ballingskap uit is, word hierdie brief geskryf. En hulle vier fees, dis die nuwe maan fees, hulle is vry. En Haggai weet, as hy nou met hulle praat, is daar baie mense. Hulle is in 'n goeie by, hulle is besig om fees te vier, en hulle gaan heel moontlik, gaan hulle luister. Wat ons sê, vir wie ons dit sê, wanneer ons dit sê, maak die wereldse verskil. Voordat Haggai met die volk op hierdie moment gepraat het, het hulle rondgehol, van bakpoort na stuurpoort. En hulle antwoord is, dit is nie nou die tyd om die tempel te herbou nie. In vers 2 sê hulle, dit is nie nou die tyd nie. En hulle hardloop rond. Hulle hardloop van punt A na punt B. Daar staan, hulle herbou hulle eie huise na die ballingskap. Hulle probeer die ekonomie weer net stabiliseer. Hulle sê vir mekaar, ons moet net eers ons eie lewens in orde kry. As ons eie lewens in orde het, dan kan ons begin met die ander dinge. Voordat Haggai met die volk praat, sê hulle, blaatant en reguit, dit is nie nou die tyd nie.
Want die uitdaging is, als ons so rondhol van punt A naar punt B, van bakpoort naar stierpoort, en ons probeer ons eie huise in stand hou, fysisk, emotioneel, economisch, dan mis ons dit wat regtig saak maak. Maar wat is dit wat regtig saak maak? Wat is dit wat die boodskap van Haggai is? Ek en jy het dalk na mekaar toe gedraai volgende gesê, gaan baie goed dankie. Ander van ons het dalk gesê, gaan baie goed dankie, net besig. Maar Haggai is iemand wat nie doekies omdraai nie. Haggai het op die man afgepraat en hy het by die punt uitgekom. En hy het vir hulle gesê, julle prioriteite is nie reg nie. Hy sê dit sommer in die eerste paar verse. Hy vat die lankie en dan sê hy vir hulle, julle prioriteite is nie reg nie. Julle prioriteite moet hersien word. God is eerste prioriteit. En die boodskap wat Haggai het, is God. God is. Jesus is. Die Heilige Gees is. God wat in Eksodus sê, ek is. En daarom, as Haggai met die volk praat, besef hy hoe ontzettend belangrijk is hierdie boodskap. So, sy tydsberekening moet absoluut korrek wees. Almal moet tot stilstand kom en hulle moet dit hoor. Hulle moet die tempel herbou. God moet eerste kom in julle levens. En Haggai kom in vers 3 en verder, en hy kom ontmasker hierdie volkse verskonings, hulle oënskynlike geldige argumente, ontmasker hy tot op die been, vir dit wat het in werklikheid is. Hulle sê, dit is net nie nou die tyd nie. Julle as my kinders vanoggend vir julle moet sê, hoe baie het ek al gesê, dit is nie nou die tyd nie. Dan kry ek skaam. Want hoe bekend klink hierdie woorde nie? Dis nie nou die tyd nie. Doikie, doikie, doikie. Dis nie nou die tyd nie. Die volk redeneer dat hulle nou te arm is. Daar is nie nou geld om die tempel te herbou nie. Hulle moet van hulle dagloners afstaan nou om die tempel te herbou. Hulle kan dit nie bekostig nie. Hierdie dagloners moet gaan hout haal. Wie gaan die dagloners betaal om dit te doen? Wie gaan die fondse gee? Wie gaan die hulpbronne betaal? Daar is nie tyd nie, daar is nie geld nie. Die ekonomie moet eers gebou word, sê die volk. Die dagloners werk van oggend tot aand. As hulle by die huise kom, dan moet hulle aan hulle eie huise bou. So waar moet hulle tyd kry om die tempel te herbou? Hulle sê, dit is nie nou die tyd nie. Volgens Esegiel 37 sou die tempel eers in die Messiaanse tyd herbou word. So nou moet julle hierdie volk hoor. Nou redeneer hulle oor wie interpreteer hierdie teks reg. En vir tyd en wyl, niemand weet wie die teks reg interpreteer nie, doen hulle niks nie. Want elkeen lees dit anders. En dis die volgende verskoning, dis nie nou die tyd nie. Esegiel 37 sê, dis nie nou die tyd nie. En Haggai kom en hy ontmasker dit tot op die been. Hy sê, die mens is van alle eeuwe af so vindingryk in die uitding van verskonings. Waarom die belange van die Here nie nou een eerste prioriteit in ons leven moet wees nie? Miskien kom ontmasker Haggai nie net die volkse oënskynlike geldige argumente nie, maar ook my en jou argument, ons vindingryke verskonings. Dis nie nou die tyd nie. Dis nie nou die tyd nie, want so kom ons so erg en so reguit en eerlik soos wat het is, kom ons draai ook nie doekies om vanoggend nie. Want ons kan mekaar baie maklik met die genade heuning om die mond smeer. En ons sal sê, dis nie nou die tyd nie. Want daarom, hoekom? My rede sal wees, ek bly in die stad. Hoeveel keer het ek myself nie al gevang deur te sê, maar my leefstyl het verander, ek kom nie daarby uit nie, ek het nie tyd om stil te raak by die Here nie. As ek my oop maak, is dit die een ding na die ander ding.
maar ek is daarom een doom nie, so ek is daarom bezig met die Here se goed. Dis nie nou die tyd nie. Maar hier kom die groot maar, net voordat julle moed verloor en gedink het, maar Sorina, ek wou kerk toe kom om te hoor van hoop en liefde, dan het ek daarom nou vir jou hoop. Hier kom die maar, is iets wat ons nie moet mislees tussen die lyne nie. En dit is hoekom. Hoekom ontmasker Haggai die volkse argumente en verskonings? Omdat God vir hulle lief is. Omdat God vir hulle omgee. Omdat God sien, hulle sukkel, hulle kry swaar. Die lewe is besig om vir hulle onder te kry, hulle werk vir hulle gedaan. Haggai het nie daar kom staan omdat hy lekker kry en sy vingertjie geswaai en gesê, ek mos lank al vir julle gesê, kry julle prioriteite reg nie. Hy staan nie so nie. Hy staan met liefde. Ek weet nie, toe julle hierdie teks hierdie week gelees het nie, maar toe ek die teks hierdie week lees, het nooit vir my gevoel asof God vir my die vinger wys, asof God lekker kry, asof God vir my sê, ja, gaan nou kamer toe, want ek het mos vir jou gesê nie. Ek beleef dit nie so nie. Hierdie boodskap van Haggai wat van God afkom, is iets wat God op sy hart gedruk het, omdat hy regtig vir die volk omgee, omdat hy regtig vir hulle lief is. Elke keer wat ek hierdie teks gelees het hierdie week, het ek geliefd gevoel. Het ek gevoel as iemand wat vir my sê, maar het gaan okay wees. Het het my gevoel, God geef my om en hy wil my nader trek, omdat hy my wil help. Hy wil my nader trek en hy fluister in my oor, kan ek maar vir jou raad gee? Want ek sien jy sukkel so bietjie. Asof God my nader trek en sê, ek wil jou net weer herinner aan die sin en die betekenis van die lewe. Want ek sien, tyd is besig om baas te raak oor jou. So as God jou dalk vanoggend nader trek, soos 'n pa sy dogter of sy seun, en hy fluister so in jou oor, my kind, wat is jou redes? Wat is jou verskonings? Hoekom jy nie tyd het nie? Geliefdes van God, hy wil jou nie straf nie. Hy wil nie lekker kry nie. Hy gee om. Hy gee om soos 'n pa sy dogter nader trek en sê, ou sis, ek sien jy sukkel. Waarmee kan ek jou help? Ek sien jy sukkel met tydsberekening. Tyd raak jou baas. Want as mense vir jou vra, hoe gaan dit met jou? Dan hoor ek al hoe jy antwoord, my kind. Net baie besig, maar goed, dankie. Amper asof dit my status geword het. So asof dit my definieer wie ek is en wat ek werd is. Net baie besig, maar goed, dankie. Dit het my al begin definieer om te sê, ons is besig. So asof besig wees my ongelooflik belangrik maak. Want as ek vir iemand kan sê, ek is besig, dan dink hulle, nee, sy doen al werk. Goed. So besig wees, het my laat begin voel, maar dalk is ek belangrik. Wie van julle het hierdie oorloosies wat vir julle wys, hoeveel tree julle geloop het elke dag? Mag ek vra? Niemand nie. Hier is daarom twee. Ek wil graag so een hê, maar ek het nog een gekry nie. Nou, ons kry hierdie oorloosies, die van julle wat nie weet nie. Jy kry jou oorloosie, wat in die einde van die dag precies vir jou sê, hoeveel tree het jy geloop. Nou, ons het dan al tot die oorloosie wat vir ons wys, hoe besig ek was aan die einde van die dag. Hoe besig was jy? Nee, ek het 2455 tree geloop vandag. Hoe besig was jy? Nee, ek het 10,000 geloop, ek het beter gedoen as jy. Een oorloosie wat aan die einde van die dag vir ons wys, hoe besig ons was. Jong, maar jy moet sien hoe gaan dit in hierdie huishouding. Jy is ou maat besig. So asof besig wees, ons mens wees begin definieer. Want as ek nog besig is, is ek gesond. Ek kan nog vir myself iets doen. Ek kan nog onafhanklik voel. En soms sê Haggai vir ons platant, ons sukkel om die onderskeid te maak tussen wat die belangrikste is, tussen al die dinge wat ons moet doen. Wat is eerste en wat is laaste?
Die gevolg is, ons gee eerste aandag aan die dringende goed. Net soos die volk in Haggai 1, hulle gee eerste aandag aan die dringende goed, hulle huise moet herbou word, die ekonomie moet herstel word, hulle gee eerste aandag aan die dringende goed, maar die belangrike goed, dit bly achter. En ons ken dit, dis niks niets nie, daar's keerdatums by jou werk wat moet klaar, anders kan jy jou werksekuriteit beïnvloed, jy kan jou werk verloor as het nie klaar nie. Maar in die proces verloor ons die belangrijkste dinge, want die dringende dinge kry eerste aandag. En wat gebeur dan? Ek hardloop al hoe vinniger, ou maat, ek hardloop al hoe vinniger, want ek probeer my bes om die dringende goed klaar te kry, dat ek by die belangrike goed kan uitkom. Maar hoe meer ek hardloop, begin ek achterkom, maar die onderbou, die fondasie van my lewe, die belangrike goed, iets daar is nie reg nie. Daar is een man met die naam Stephen Covey, wat in sy boek geskryf het, First Things First, en hy maak hierdie mooi onderskeid tussen jou lewe beheer laat word, deur die oorloosie of die kompas. Word jou lewe beheer deur die oorloosie of die kompas? Die waarheid is, dat ons lewe baie keer regeer word deur die oorloosie teen die muur, die oorloosie om jou arm. Hoeveel tyd is daar oor? Hoeveel tree moet ek hardloop? Die dag is amper verby, daar is nog 'n klomp goed wat moet gebeur. En as dink, as ons dit net vinniger en beter kan doen, dan sal ek ergens my lewe onder beheer kry, of my voel ek is in beheer. Die volk in Haggai 1 dink, hulle is besig met die regte prioriteite, om hulle lewens te herbou, om hulle kinders groot te maak, hulle boerderye, hulle besighede, aan die gang te hou in hierdie moeilike, moeilike ekonomiese omstandighede. Want dit is toch seker die eerste, en volgens hulle die belangrikste dinge waartoe God hulle geroep het, in hierdie tyd en omstandighede. Maar dan kom die woord van God na hulle toe, in Haggai 1 vers 1. Julle moet die tempel herbou. Hulle was besig, die volk, met dringende dinge, maar nie die belangrike dinge nie. Maar hoekom was die herbou van die tempel so belangrik? Is iets wat ons mekaar moet vra vanoggend. Die mense sou seker tog die Here kon dien, daar buitekant, onder die bome, in die vlaktes, in mekaar se huise. Hoekom is dit so belangrik dat God vir hulle sê, hulle moet die tempel herbou? Want in daardie tyd was die tempel gesien as die aardse woonplek, die troonsaal van Godse teenwoordigheid. En toe dit afgebreek is, toe hulle na ballingskap in is, toe het hulle ergens vir hulle self oortuig, maar God is ook nou weg. As God sy woonplek kwyt is, dan beteken dit, hy moes iewers anders heen gegaan het. Want dit is hoe dit in die Ou Testament se tyd gewerk het. Die tempel was die simbool van Godse teenwoordigheid. En as hulle tyd maak om die tempel te herbou, dan is dit eintlik 'n getuienis. Hulle getuig dat hulle verlang na Godse teenwoordigheid. Hulle is ernstig oor hulle verhouding met hierdie God. Hulle moet die tempel herbou. As hulle nie die tempel herbou nie, en hulle dit so vervalle laat bly, dan getuig dit van die teenoorgestelde vir die ander volke, dat hulle eintlik baie min voel vir hulle geloof, en vir hulle God wat hulle aanbid. Want die tempel was op daardie stadium die sentrum en die groot simbool van geloof. En as hulle net die tempel so sou los, dan getuig dit van, hierdie verhouding met God is nie eintlik vir ons belangrik nie. Maar die interessante ding is, wat gebeur? Hoekom hulle sê, dis nie nou die tyd nie? Want hulle het gewoond geraak daaraan. Aanvanklik, vir my wat nou op die platteland groot geword het, het ek gedink, wauw, hoe idyllies. Hulle kan daar onder die bome in die veld, kan hulle kerk hou. Jees, dit moet lekker wees. Maar as ons dieper gaan lees, dan kom ons achter, dat die volk het eintlik maar net gewoond geraak aan hulle omstandighede. Hulle het gewoond geraak aan die tye, die vereistes. Kom ek verduidelik het vir ons so, dis soos beerdkrag, jare terug.
Dis soos om nie altyd water te hê nie, swak ekonomiese omstandighede, swak dienste, werkloosheid, mense wat by die roebote staan en vir ons vra vir geld. Aan die begin was dit vir ons 'n skok. Hoe op dis aarde kan ons nie krag hê nie? As ons nou beerdkrag het, is dit doodnormaal. Ons is gewoond daaraan, dis nie vreemd nie. So erg soos wat dit aan die begin vir ons was, het ons doodeenvoudig net gewoond geraak daaraan. En Haggai sê, so het 'n klomp dinge in ons lewe al 'n gewoonte geraak wat vandag 'n werklikheid is. Dis nie meer so erg nie. Dis nie meer so erg om te sê, dit is nie nou die tyd nie, want dit het deel van ons werklikheid geword. Ons het aangepas by die lewe, by die vereistes, by die spoed. Ons het aangepas by die horlosie dinge. Om te lewe volgens die kompas beteken om daardie dinge van my lewe, om daardie dinge wat my lewe regtig sin en betekenis en vastigheid gee, eerste te plaas. En Haggai sê, dis doodeenvoudig, dis God. As God nie eerste is nie, het niks betekenis nie, niks het sin nie. Jy kan jou dood werk, dit gaan nie vir jou vreugde gee nie. Dit gaan vir jou voel of jou beursie 'n gat in het en die geld net uitval en uitval en uitval. Jy gaan drink en drink, maar jy gaan dors bly. Jy gaan eet en eet, maar jy gaan honger wees. Maar sien vanoggend, geliefde van God, sien dit as 'n uitnodiging. Nie 'n uittrap sessie nie. 'N uitnodiging waar God sy hand op jou skouer kom sit, waar jou klankbord wil wees. Die Heilige Gees is vanoggend ons klankbord. Gesels met hom. Wanneer iemand fokus verloor en ons nie meer objektief is nie, dan kort jy net 'n klankbord wat weer vir jou perspektief bring, wat vir jou sê, nee, kom ons doen dit, kom ons doen dit, kom ons doen die, kom ons los die. Wat vir jou sê, hoorie, hierdie is dringend, maar hierdie is belangrik. Iemand wat weer vir jou kom sê, dis die sin, dis die betekenis van die lewe. Miskien het Haggai my ook herinner dat ons verskonings vandag, hoekom ons die Here nie voluit kan dien nie, nie baie anders is as die Israeliete van destyds nie. Haggai 1 laat my baie dink aan Martha en Maria. Die dringende dinge en die belangrike dinge. Asof God uit liefde uit vir my skree, kom net tot stilstand. Halt, stop, sit, luister. En dan kan jy weer doen, maar stop. Mag ons tyd maak by die voete van God, dat ons kan hoor. Dat ons die belangrike dinge, die belangrike boodskap van God kan hoor, dat ons dit ter harte kan neem. Dat ons kan fokus op die kompas dinge van die lewe, die horlosie dinge kan later kom. Mag ons tyd maak vir God, sodat ons by mekaar kan uitkom, en nie net verby hardloop en sê, goed, dankie, baie besig, sien jou Sondag by die kerk. Van tydsberekening maak die wêreldse verskil. Wat beheer ons lewe? Die horlosie of die kompas? Die mense rondom ons, as hulle vanoggend moet antwoord namens jou, wat beheer jou lewe? Die horlosie of die kompas? Wat gaan hulle antwoord? Wat gaan hulle antwoord? Wat gaan jou naaste mense antwoord? Want met ons manier van leef en ons manier hoe ons die mense rondom ons in aanraking mee kom, getuig daarvan of ons mense is wat verlang na God se teenwoordigheid. Getuig van mense wat ernstig is oor hulle verhouding met God.
wat mensen niet zal omdraaien en denken, ja, hierdie mensen voel eindelijk maar min vir hulle geloof en hulle verhouding met God nie. Het betekent niet, het is makkelijk niet. Als je Heilige Geest jouw klankwoord is en je moet God gesels oor prioriteiten, dan gaan ons moeilijke keuzes moet maken. Maar die Here sê vir jou vanoggend, kom sit soos Maria, een bietjie by my voete, dat ek jou kan help met daardie belangrike dinge, dat ek jou kan help met die besluite, met die keuses. Maak eerst tyd om reg besig te wees, van die môre tot die aand. Moenie net besig wees nie, want daarin, my geliefde kind, lê nie jou status nie. Daarin lê nie jou belangrikheid nie. Maak tyd om reg te kies. En dis by my voete. C.S. Lewis het eenmaal geskryf, gejaagde mense is lui. Gejaagde mense is lui. Want hy sê, hulle is nie bereid om die keuses te maak tussen wat die belangrikste is en wat dringend is nie. Haggai 1 sê ons moet baie mooi onthou, wat is belangrik en wat is dringend. Hy verduidelik ook vir ons wat gebeur as God wel vir jou belangrik is en die middelpunt van jou leven is. Ewe skielik is daar sigbare gehoorsaamheid. Ewe skielik besef ek, God is nie 'n vreemdeling nie, maar weet jy wat, hy is die een wat hier by my is in hierdie gebroke leven, die een wat sy teenwoordigheid beloof en is my opnuut gee. En ek kan ewe skielik weer met vertroue aangaan met dit wat ek besig is, in goed en in sleg. Vers 13, en hiermee gaan ek afsluit. As jy nou met die Here gesels het en die Heilige Gees is jou klankbord, moet jy hierdie hoor. Ek is by julle, sê die Here. Mag jy dit hoor? Ek is by julle, sê die Here. Geliefdes, hy ontmasker ons argumente en verskonings, want hy is baie, baie lief vir ons. Hoor die vraag vanuit die liefde van God en mag dit jou genees. Kom ons sluit af met 'n paar vrae. Bepaal die horlosie of die kompas jou leven. Het besig wees jou status geword? Gee dit vir jou belangrikheid. Want dan wil God jou vanoggend nader trek. Hy wil jou versorg en hy wil vir jou genees. God vra vanoggend vir ons, moet asseblief nie dat my verhouding met jou afhang van hoe besig jy is nie. Want van uitstel kom afstel. Geliefdes, besig wees definieer nie ons lewe nie. God definieer wie jy is en wat jy doen. Besig wees gee nie vir jou status nie. God gee vir jou status. Hy sê, jy is my geliefde kind. Beleef 'n God vanoggend wat jou nader trek, soos vir 'n Martha na sy voete toe, in 'n persoonlike verhouding met hom. Wat as ek van nou af kan antwoord? Goed dankie. Weet jy wat? Goed dankie. Want ek kon vandag 'n paar minute by God se voete gaan sit en hoor hoe hy my bemoedig en my versterk. Weet jy wat? Goed dankie. Dit was 'n besonderse dag. Hoe gaan ons kan antwoord as iemand vra? Hoe gaan het met jou? Amen. Here Almachtige God, baie dankie dat U so omgee, dat U met ons wil gesels. Baie dankie dat U ons so lief het, dat U ons wil help met ons tydsberekening. Here God, mag ons hierdie vakansietyd gebruik om sommer net te wees, om te sit, om te hoor, en om in die nuwe kwartaal te gaan doen.
En dit wat ons doen, Here, mag het getuig van een gemeenschap van gelowiges wat verlang naar u teenwoordigheid. Een gemeenschap van gelowiges wat het baie belangrijk acht om in een verhouding met u te wees. Dank u dat het met ons kan goed gaan, omdat u genade en u liefde voor ons genoeg is. Ons bid het in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Amen. Jesus Christus, wees een vlam als licht voor mij. Wees een ster als gids boe mij. Wees een veilige pad onder mijn voeten. En wees die goede herder wat achter mij loopt, vandaag en voor altijd. Amen.